Goeiemôre gemeente, baie dankie dat ek vanoggend weer saam met julle kan kuier. Ek is Sherlies van Eysterplaat gemeente en dit is ook lekker om vanoggend te weet dat Eysterplaat en Sonneke saam die erediens vier, Pinksterfees vier in Sonneke se kerkgebou. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie dat ons vandag weer by mekaar kan wees op watter manier ook al. Dankie vir elke persoon wat luister, vir elke huisgesin wat saam met mekaar sit, vir die voorreg om saam as geloofsfamilie U naam groot te maak. Here, dankie vir Pinkster. Dankie dat ons weet dat U ons nie alleen gelos het nie, maar dat U die Heilige Gees gestuur het om ons te lei en te troos en te versterk. Ons erken, Here, dat ons soms vergeet. Ons vergeet dat U naby is. Ons vergeet dat U krag groter is as ons vrese. Ons vergeet dat U Gees binne in ons leef. Maar daarom hou ons hierdie Pinksterfees, sodat U ons harte weer kan oopmaak om by U te leer. Here, mag ons vanoggend vra dat U ons ore sal oopmaak, ons harte ontvanklik sal maak vir U woord en Heilige Gees, beweeg asseblief tussen ons, raak ons aan. Mag ons opnuut onthou dat U nie vir ons 'n gees van vrees gegee het nie, maar van krag en van liefde en van selfbeheersing. Soos wat U vir ons ook in hierdie teksgedeelte vanoggend leer. Amen. Liewe gemeente, ons gaan lees een vers, 2 Timoteus 1 vers 7, waar God sê, of wat Paulus sê, want God het nie 'n gees van vrees vir ons gegee nie, maar van krag en van liefde en van selfbeheersing. Ek dink ons almal het al 'n ervaring gehad waar jy in jou kar ry as jy wel bestuur en dan hoor jy hierdie geluid agter jou. Ek het 'n paar maande gelede so 'n ervaring gehad en ek dink daar is niks wat jou hart vinniger laat klop as dit nie. Ek het op die N1 gery en afgedraai en by 'n robot stilgestaan en vinnig na my foon gekyk en skielik kom daar 'n stem van agter oor die polisie se luidspreker of die verkeerspolisie se luidspreker wat sê, "Please don't use your phone while you are in control of this vehicle." En my hart het so vinnig geklop. Nee, ek het amper my foon by die ruit uitgegooi en voor my gekyk en net my duimpie so opgelig en vir die polisie beampte gewys. Ek het gehoor wat hy gesê het. My hart het so vinnig geklop, nie omdat ek die reëls nie geken het nie. Ek ken die reëls. Ek weet die polisie patrolleer die paaie. Maar vir 'n oomblik het ek vergeet en een stem het my herinner. Dit het my hierdie week laat dink aan Pinkster. Pinkster herinner ons dat God ons nie alleen los nie. Jesus het gekom, hy het ons gered en toegesê, ek los julle nie. Hy het nie gesê sterkte daar buite. Sterkte, het gaan rof wees. Maar julle moet maar self klaarkom nie. Nee, hy het gesê hy stuur sy Heilige Gees. Die Heilige Gees is nie net 'n gevoel wat ons soms in 'n kerkdiens beleef nie. Die Heilige Gees is God wat by ons is, God wat lei, God wat praat, God wat herinner, God wat versterk. Want hoe maklik vergeet ons nie. Ons vergeet God is naby wanneer vrees inkom. Ons vergeet God is teenwoordig wanneer spanning en bekommernis ons gedagtes oorneem. Ons vergeet God werk nog wanneer dinge moeilik raak en ons vergeet wie binne in ons woon. En dan skryf Paulus so mooi vir Timoteus, God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Vrees sê, jy is alleen. Die Heilige Gees sê, ek is by jou. Vrees sê, jy gaan dit nie maak nie. Die Heilige Gees sê, my krag dra jou. En dan skryf Paulus hierdie drie ongelooflike dinge neer. Hy sê, God gee vir ons krag. God gee vir ons liefde. En God gee vir ons selfbeheersing, want die lewe maak mens soms moeg. Werk maak mens moeg, die bediening maak mens moeg. Om kinders groot te maak, maak mens moeg. Mense dra swaar, maar Pinkster herinner ons, ons leef nie uit ons eie krag nie. Handelinge 1 sê so mooi, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. God gebruik gewone mense en gee vir ons buitengewone krag, die Heilige Gees. Dan sê God, hy gee ook vir ons liefde. Die Heilige Gees maak harde harte sag. Hy leer ons om lief te hê wanneer dit moeilik is, om geduldig te wees, om genade te wys, om mense raak te sien, om te vergewe. Want liefde kom nie altyd natuurlik nie. Soms het ons die Heilige Gees nodig, daai herinnering, om ons te help lief hê soos wat Jesus lief gehad het. En dan die laaste een, wat ek dink soms die moeilikste een kan wees, selfbeheersing. Daardie woord het my die meeste laat dink aan die stem oor die polisie se luidspreker. Selfbeheersing gaan nie net daaroor om verkeerde goed te vermy nie, dit gaan daaroor om te onthou wie saam met ons stap. Die Heilige Gees herinner ons, pas op wat jy sê, wees geduldig, moenie uit woede reageer nie, kies liefde, moenie dat vrees jou lei nie. Nie omdat God ons wil beheer nie, maar omdat God ons wil lei. En miskien vier ons elke jaar Pinkster, ja, want die Heilige Gees is uitgestort oor ons, maar ook om ons te help om te onthou dat ons nie alleen is nie, dat God nog praat, dat die Heilige Gees nie net op 'n Sondag werk nie, maar ook op die N1, ook by ons huis, ook in ons kantoor, by skole, by hospitale, in moeilike gesprekke, in gewone oomblikke. Ek hoop julle besef, ek sê nie die Heilige Gees is soos 'n verkeerspolisie beampte nie. Maar daardie stem oor die polisie se luidspreker het my herinner, die Heilige Gees werk anders. Hy kom nie om ons skaam te maak nie, maar hy kom om ons te lei. Om ons te herinner, om ons te versterk, om vir ons te sê, jy is nie alleen nie. Ek gee vir jou liefde, ek gee vir jou krag en ek gee vir jou selfbeheersing. Hierdie Pinkster herinner God ons weer. Ek het nie vir jou 'n gees van vrees gegee nie, maar my Heilige Gees, wat elke liewe dag saam met jou beweeg, om jou te herinner aan hierdie ongelooflike krag, hierdie ongelooflike onvoorwaardelike liefde en selfbeheersing. Mag ons in hierdie week wat voorlê onthou dat die Gees van God saam met ons beweeg, dat ons nie bang hoef te wees of ooit hoef te dink ons hoef enige situasie alleen aan te pak nie, want hy loop saam met jou. Amen. Here Jesus, ons is maar net mens en ons vergeet gou. Dankie Here dat U ons herinner dat ons nie alleen deur hierdie lewe hoef te gaan nie. Dankie vir die geskenk van die Heilige Gees, ons trooster, ons leidsman, die begin en die einde. Here, help ons om hierdie week te leef vanuit U krag en nie van ons eie vrees nie. Here, wanneer ons onseker is, herinner ons dat U by ons is. Wanneer ons moeg raak, gee vir ons daai krag. Here, help ons om daai krag in onsself te herken. Wanneer ons sukkel om lief te hê, daag ons uit. Heilige Gees, stap saam met ons in die gewone oomblikke van die lewe, by die huis, by die werk, op die pad, in ons gesprekke, in ons uitdagings. Here, ons nooi U Heilige Gees om saam met ons hierdie dinge te doen. Eintlik so 'n vreemde uitnodiging, want U is alreeds daar, U is alreeds in ons. Maar daarom hou ons Pinkster, Here, daarom vier ons hierdie fees, Pinksterfees, om onsself opnuut te herinner. Ons gee aan U al die eer. Amen. Liewe gemeente, as jy voel jy wil graag 'n bydrae lewer, kan jy die EFT besonderhede gebruik. Dit is op die kerk se webtuiste sonnekusgemeente.co.za. Die rekening se naam is NG Kerk Sonnekus, Absa Bank, rekeningnommer 3270140547, of jy kan op die webtuiste onder bydraes ook die SnapScan en Zapper kode gebruik om jou bydrae te lewer. Baie baie dankie dat jy vanoggend saam geluister het en ek hoop jy het 'n ongelooflike mooi week wat voorlê.